plan uitgerig. En so 'n klarigheid met God se plan, God se plan van verlossing en alles. Dis waar dit op die einde van die dag by ons op neer. En op die einde van die dag moet ons ook sê, ons vat verantwoordelikheid vir die plan, maar ons vertrou op God ook dat sy wil sal geskied. En dis dit. Verstaan, ons baie keer, ek dink God skrik ons wakker en ons besef ewe skielik wat 'n rol ons gespeel het in God se plan. Ek dink baie keer weet ons nie eers dat ons besig is met God se plan vir iemand nie. Ons het dit net gedoen. So ek dink dis amazing. En ek dink die Here is kragtig en hy werk elke dag deur ons. En ons kan net vertrou op hom dat sy plan altyd sal seën. Kom ons bid saam, julle. Jesus, baie dankie dat ons vanmôre hier kan wees. Dankie dat ons kan sien hoe God se plan met verskillende skakels aan vaskom, Here. En waar ons nou vandag baie sterk gefokus het ook oor die menslike deel daarvan, hoe ons as mense, wat ons doen en wat ons daar op die einde van die dag laat veroorsaak hoe 'n plan van U uitrol. Here, dankie dat ons hier kan sit, ons kan vir U en ons kan besef hoe ons ook belangrik is in U plan. Here, ons vra asseblief dat U ons sal rustig maak, dat ons sal weet dat U plan altyd sal seëvier. Dat ons weet dat ons afhanklik is van God en dat ons weet ons elke dag so moet leef dat God sal weet dat ons beskikbaar is vir hom en dat hy maklik deur ons kan werk, Here. Maar ook as ons baie keer bietjie verhard is en nie maklik en gemaklik kan werk, Here, dat U ons harte sal verander en ons denke sal vernuwe, dat ons meer en meer net vir U sal kan leef en U planne sal kan uitvoer. Here Jesus, dankie dat ons ook nou ervaar hoe voel dit om saam te werk. En ek vra, Here, dat U vir ons 'n gees van samehorigheid gee in ons gemeente, in ons gemeenskap, Jesus, dat ons met ons maatjies lekker sal kan speel, maar U verheerlik deur met ons maatjies speel en dat ons lekker sal kan dans en sing en lag en mal wees, maar in dieselfde tyd saam met mekaar dit sal kan doen, dat ons U so kan verheerlik. Help ons asseblief om ook deur die week te kom, Jesus. Dis lekker lente, dis 'n wonderlike tyd van die jaar en ons bid dat U ons hartjies so sal maak dat ons in alles wat ons sien, U sal raak sien. Beskerm ons en bewaar ons en bring ons volgende keer met mekaar. Amen. Right.